Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Het jy al iemand hoor sê dit is onmoontlik, dit kan nie gebeur nie? Dit is net onmoontlik om hierdie taak te doen. Dis net onmoontlik dat die goed bymekaar gaan kom. Dit is net onmoontlik dat hierdie sake gaan uitwerk. Ek wil vir u sê, dit is so. Party goeders is in totaliteit onmoontlik en die mens kan maar probeer van enige kant af en die onmoontlike kan hulle nie regmaak nie. Maar ek ken 'n koning, my Heer, my Heerser, my Heiland. Hy is die God van die onmoontlike. Dit wat vir die mens onmoontlik is, dit maak hy moontlik. Maak nie saak wat jou krisis, jou omstandighede, jou probleme is nie. Jesus maak die onmoontlike moontlik. Jy sê vir jouself, man, my situasie is in totaliteit onmoontlik. Gee dit vir Jesus. Hy vat die onmoontlike, hy maak dit moontlik. Nou net hiervoor is jy 'n wenner. Jesus maak die onmoontlike moontlik. Hy maak jou 'n wenner. Herlewingsgroete.